eerste plek, weet, weet die man maak maar ons maar foute deur jou lewe en jy leer en groei daarvan, maar ek dink om ander mense te een richting te kan gee, moet jy sekere standaarde en sekere lewenswyse het, en obviously ek glo absoluut dat die Here my geseën het met talent en daarom alles wat ek aanpak, ek is deur die genade moes ek nog nooit aansoek doen vir werk nie, ek het nog nooit werk nog altyd na my toe gekom. Ek het nog nooit 'n CV voorberei nie, so ek weet regtig nie eers om dit te doen nie, om iemand te probeer oortuig nie, dit het altyd gekom soos wat die Here dit bepaal, jy weet, ek kan dit ruiterlik sê dat ek het moes al keuses maak, jy weet, ek dink Johan, ons het al gesels met ek besluit tussen die Springbok werk en die Cheetah werk, terug aan Cheetahs toe was 'n groot besluit geweest, maar ek het net gevoel as ek soos vir ander mense iets kan beteken, soos 'n man na God se hart, dan gaan ek daar wees waar ek die beste, waar die Here my wil hê, waar ek die beste invloed ook kan hê, jy weet.